die in die mooie naam van Jesus. En so kom ons aan die einde van ons eindtijd profetie leringe. En ook aan die einde dan in die vierde lesing van een nieuwe hemel, nieuwe aarde en nieuwe stad. En ons kyk een bykie in hierdie lesing, en weer eens 1A4, of ek wil amper vir jou sê, halwe A4 sal hier voldoende wees, wat jy net die punt gewys moet skryf, van dinge wat wel in die hemel sal wees. Ons het gepraat wat nie in die hemel sal wees nie, vorige lesing, nou praat ons wat sal in die hemel wees. Nou punt 1, is hier reg om te skryf, rooie straus sal daar wees. Nee, oké, okay, ek maak dan net, nie een grapje nie, ek sal daar wees, maar dat is hier die punt wat jy moet skryf. Oké, okay, eerste punt, die troon van God en van die lam sal daar wees. Die troon van God en die lam sal daar wees. Openbaring 22 vers 3 tot 4, en daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie. En die troon van God en van die lam sal daarin wees, en sy diensknegte sal hom dien, en hulle sal sy aangesig sien. Ek wil vir jou sê, niemand sal daar kniel op een knie en sê Black Life Matter nie. Niemand sal daar kniel en sê White Life Matter nie. Maar daar sal gekniel word en gesê word, God is al God wie daar is. Ons dien hom en hom alleen as God. En God sê en sê, onze Vader, laat my wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. So wat jy hier doen, moet wees wat jy in die hemel gaan doen. Nou hier kniel jy nie voor een ras nie. Jy kniel net voor die lewendige God. Kom ons gaan aan. So die troon van God en van die lam sal daar wees. Die volmaakte insig en kennis sal daar wees. Wysheid in sy grootheid sal daar wees. Kennis van verstand, insig sal daar wees. Slimheid, noem het wat jy wil. 1 Korintiërs 13 vers 12. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken. Ek weet nou so bietjie, as ek in die hemel is, sal ek alles weet. Wie waarna sien ek uit om in die hemel, en ek glo God gaan dit vir ons wys, waar ons rondgery het, en het jy nou iemand in Windhoek na die Here toe gelei, en hierdie ou het weer een klompie mense gaan vertel op Kommagas, en op Gobabis, en miskien het hy Taiwan toe gevlieg, iemand daar gaan vertel, ooral waar die liggies gaan aangaan, ek glo jy gaan die video sien, jou impak van jou evangelisasie, jou R200 wat jy gesaai het vir die evangelie, per maand, gaan wys wat het dit gebeur, want God is so groot, hy kan die sente omskep waar jou sente gebruik word, en jou 10 sente en jou rande, so, sal dit nie wonderlik wees nie. Ok, Openbaring 22 vers 1, en hy het my getoon, een suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die lam. Psalm 46 vers 5, die stroompies van die rivier maak die Godstad bly, heilig is, heiligste van die woning van die Allerhoogste. So, daar sal 'n suiwer rivier van water van die lewe wees. So eerste, die troon van God sal daar wees, die volmaakte insig en kennis sal daar wees, daar sal 'n rivier wees, vier, die boom van die lewe sal daar wees. Nou die Rastafariërs, en party mense dink dis die dagga boom. Ons gaan later in lesings 'n bietjie praat oor dagga olie, dagga produkte, is dit reg, is dit verkeerd, wat moet ons doen, het God plante gee vir medisyne, whatever, ons praat later oor die topic, dit kom, sommer binnenkort. Maar die boom van die lewe sal daar wees, en dis nie dagga nie. Openbaring 22 vers 2, in die middel van sy straat en weeskante van die rivier, was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte dra, en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Het jy gehoor, in die middel van sy straat en weeskante van die rivier, was die boom, weeskante
van die rivier was die boom. Die boom van die lewe was weeskante van die rivier. Dit is 'n boom, het sy, daar die kant is wortels en hierdie kant is wortels en die stam is op, of, daar staan die bome nie, daar staan die boom van die lewe, hoe dit ook al sy. Ek hoor nie om dit nou uit te werk, eendag sal ek dit gaan kyk, hoe dit werk. Punt 5, al die kinders van God sal daar wees. Al die kinders van God sal daar wees. Ons kyk gou weer, punt 1, die troon van God en die lam sal daar wees. Punt 2, die volmaakte insig en die kennis sal daar wees. Een rivier sal daar wees. 4, die boom van die lewe sal daar wees. Al die kinders van God sal daar wees. En punt 6, wat eindelijk moet eerste gestaan, God, Jezus en die Heilige Gees sal daar wees. En dan kan jy sê punt 7, daar sal hemelwesens wees, engele. Ek denk daar gaan wesens wees, as Esegiel so praat van sekere wesens en gesigte, van een ding met oe in die rondte, ek wil my nie daarop uitlaat, maar ek denk, ons weet net van engele, ons weet nog min, wat daar alles gaan wees. Kom ek en jy sorg net, laat ons daar kom, daarom wil ek een vraag vraag, wie gaan hemel toe? Almal, wat wedergebore is, en nadat jy Jezus aangeneem het, om heilig gevolg het, tot die einde toe, jy sal by die hemel uitkom. Nou net voordat ons begin het, en ons sê, toe ons nieuwe aarde, nieuwe hemel, en nieuwe Jerusalem, toe sê die een kameraman Wernig, toe sê, en een nieuwe persoonlikheid, ek wil sommer vandag dit, toe skryf ek het hier neer, net vir ons studente sê, kry ook een nieuwe persoonlikheid, nou al op hierdie aarde, kry een nieuwe karakter, sorg dat jou gees vernuwe word, kry dat jy een nieuwe attitude kry. Hoekom moet jy in jou ou vorm bly, nadat jy wedergebore geraak het? Kom ons dien die Here voluit. God het vir jou lief, en baie dankie dat jy na die eindtyd gekyk het, en ek wil jou vra, daar is nou nog vir jou een opdrag. Jy moet YouTube se link van Bybelstudies, School of Fire Bybelstudies, moet jy die link vat, of instructies, of een van die lesings, of jy kan besluit wat die link vat jy, en jy moet dit op jou Facebook gaan post, en dit share, en dan dit uitstuur, en dan skryf jy net onder, want ons vertrou jou mos, jy trek aan by lesing 175, onder aan hierdie opdragte van jou, vir hierdie lesing skryf net, ek het School of Fire geadverteer, en ek het die link uitgestuur. Dink 'n bietjie, 2 of 3 of 200 mense skryf in, en hulle raak 'n sendeling in Kambodja, die ander een op Paulvader, die ander een in Kaapstad, en hulle samel siele, en jy weet nie eers van hulle, kom jy by die hemel, stel God jou aan hierdie mense voor, en hy sê vir jou, omdat jy die link uitgestuur het, het hierdie mense ingestuur, ingeskryf. Maar het jy gedink, as jy onder aan jou verslag skryf, in lesing 175, ek het die link aangestuur, maar jy jok, en jy kom by die hemel, en God sê vir jou, as jy uitgestuur het, sou dit en dit gebeur het, maar jy was ontrou. Stap die pad met geregtigheid saam met God. Die Here seën jou.